Goeiedag my vriende. Jy weet, dit is 'n kosbare tyd. Nadat die Here my lewe verander het, was 'n baie moeilike tyd gewees. Ons het basies niks gehad nie, ons was so arm. Maar dit is 'n kosbare tyd en dit was baie nodig in my lewe, want ek het regtig waar die liewe Vader aangegryp. En dit wat ek vandag met julle deel en wat ek nou met julle gedeel het nou die afgelope 2-3 dae, is werklik. Ek weet nie of jy dit in boeke kry nie, ek het dit werklik nie in boeke gekry nie. En ek het dit met baie mense gedeel, so ek glo werklik die Heilige Gees is die enigste leermeester wat ons nodig het. Wat kosbaar is in die Bybel, dat God sê daarso in Genesis 2 vers 17, maar van die boom van kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie. Hy sê dit vir die vrou. Nou sal jy vir jouself vra, maar Here, hoekom mag hulle nou nie daarvan eet nie? Hoekom nie? Nou gee hy die rede. Genesis 2 vers 17. Want die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. Jy sien, ons probeer baie keer, dan probeer ons omdat ons het self nie verstaan nie. En ek het dit nie verstaan nie, en mense het vir my verduidelik, ja, maar uiteindelik, jy weet, 930 jaar verder het Adam en Eva dood gegaan. En dan sou God se woord te leen gewees het. Want God sê, die dag as jy daarvan eet, die moment, die oomblik as jy van hierdie vrug gaan eet, die oomblik as jy daai keuse gaan uitoefen, gaan jy sterwe. Daarteenoor, as jy omblaai, Genesis 3, nou het Eva en Adam hierdie gesprek, of Eva en die slang, ek bedoel, en sy sê, maar van die vrugte van die boom in die middel van die tuin het God gesê, julle mag daarvan nie eet nie. En toe las sy sommer nog so 'n stukkie aan, dis waar teologie vandaan kom, en dit nie aanroer nie, anders sal julle sterwe. God het nooit gesê, hulle mag dit nie aanroer nie, nie te min. Toe sê die slang vir die vrou, julle sal gewis nie sterwe nie. En die vrou vat van daai vrug en sy eet die vrug. En hulle sterwe nie. Hulle leef vir nog 930 jaar. God het gesê, die dag, die oomblik, die moment as jy daarvan gaan eet, gaan jy sterf. Wie het gelieg? Wie het die waarheid gepraat? Jy sien, daar in my eenheid, met net God, om my te antwoord, het ek met hierdie vraag geworstel. En ek het gesê, Here, ek verstaan nie hierdie goeders nie. Dit is toe die liewe Vader my gewys het. Die oomblik toe die mens daarvan geëet het, het daar egskeiding gekom. Skeiding. 'N ander woord vir skeiding, as jy die skrif duidelik wil verstaan, dan moet jy weet skeiding beteken is altyd sinoniem met dood. So die oomblik toe die mens van daai vrug neem en eet, toe kom daar geestelike dood in sy binneste. Hy word van God geskei. God onttrek van hom af, want skielik is die mens met sonde bevlek. En sou hy en sy nageslag na hom in alle geslagte wat op hierdie aarde gebore sal word, sou geskei wees van God. Jy sien, net soos ek en jy op hierdie aarde gekom het, deur 'n geboorte, is daar net een manier hoe hierdie skeiding tussen ons en God weer oorbrug kan word. Dit is om ook in die gees gebore te word, in die gees weer wedergebore te word. Want jy sien, die oomblik toe die mens besluit om homself hierdeur te laat lei, om toe hy die kennis verkies bo God se inspraak in sy lewe, toe hy sy eie kop, sy eie verstand, die kopsdimensie verkies, bo om gelei te word deur jou gees, deur God se gees in jou, kom daar skeiding, en daai presiese oomblik sterf die mens.
geestelik. Dit was 'n geestelike dood gewees. En ek wil hê jy moet dit verstaan en jy moet dit raak sien. Dat skeiding tussen die God en die mens gekom. Die oomblik toe die mens besluit het, van nou af gaan hy God beïndruk met morele waardes. Want skielik het hy nou al die kennis gehad van dit is reg en dit is verkeerd. Jy sien, in die verlede het die mens net in onskuld geleef in verhouding met God. Hy het nie kennis van sonde gehad nie, hy het net kennis van goed gehad. Maar skielik het hy nou die kennis van verkeerd ook gekry. En skielik kon die mens in sy hoogmoed homself verhef en kon hy homself begin oordeel en beoordeel en veroordeel en mense beoordeel en veroordeel. Want jy sien die posisie as regter behoort net aan God, dit behoort net aan Jesus Christus. Jy sien, wat jy moet verstaan hoekom die mens gesterf het. Want God is gees en 'n geesgod praat net met 'n geeswese. Terwyl 'n vleesmens met 'n vleesmens kan praat. So wat gebeur het skielik omdat daar skeiding was tussen God en die mens, kon God glad nie meer met die mens kommunikeer nie. Nou is daar net een manier moontlik gewees om met die mens te praat as te ware, om vir hom rigting te gee. En dit is die kliptafel wat hy gekies het. Die kennis van dit is reg, dit is verkeerd. Die mens het vir God in sy gesig gesê, God, ons het jou nie nodig nie, ons wil jou nie hê nie. Al wat ons nodig het, ons het kennis van this is good, this is evil. En dan kan ons ons lewens lei volgens wat ons koppe vir ons sê, dit is reg en dit is verkeerd. Jy sien, wat jy moet verstaan is, die mens het, as jy oppervlakkig na die Bybel kyk, dan lyk het of God gejok het, want hy het gesê die mens gaan daai dag sterf. Maar God is 'n geesgod, en wat jy moet verstaan, God praat in die gees. So die mens het daai oomblik toe dit gebeur, het die mens geestelik gesterf. Nou moet jy iets verstaan, die Satan praat ook die waarheid, maar hy praat hom in die vleesdimensie. Want hy het vir Adam en Eva gesê, julle sal nie sterf nie. En ja, vleeslik het hulle nie daai dag gesterf nie, want God het gesê, daai dag gaan jy sterf. So die vyand praat ook die waarheid in die vleesdimensie, en dis hoekom die hele wêreld mislei is. Want jy sien, ons kan die wetenskap gebruik en sê, weet jy wat, dis onmoontlik om op water te loop. Maar as God vir jou sê, loop op water, dan loop jy op daai water, dan is dit moontlik. En dis die verskil tussen God se stem en die vyand se stem. Want jy sien, met jou logika sal jy God se opdragte betwyfel. Jy sal die waarheid rondom die skrif, jy sal die waarheid rondom die woord van God sal jy betwyfel. So jy sien, omdat die mens sy innerlike dimensie, die mens het sy innerlike dimensie verloor. En al wat oorgebly het is 'n uiterlike dimensie. So wat ek wil hê, wat jy moet raak sien, die uiterlike mens, daar kan net met hom uiterlik gepraat word. Ja, en dit is hoekom die hele wêreld is godsdienstig en almal volg hierdie reëls en regulasies en moraliteit en almal het hulle reg en hulle het hulle verkeerd. Want jy sien, daai boom was geplant in die middel van die tuin. In die middel van die tuin. Jou lewe gaan rond om een van twee goed of dinge funksioneer. Jou lewe gaan funksioneer. Jy gaan jou hele lewe positioneer rondom wat jy glo wat reg en verkeerd is. Dit gaan die senter van jou lewe wees. En dit gaan elke area van jou lewe beïnvloed. Solank as wat jy lewe uit die boom van die kennis van goed en kwaad. As alternatief, oppervlakkig,
Vir die wereldse mense lyk dit dieselfde. Maar as 'n hemelsbreë verskil tussen godsdienst, want godsdienst maak geestelik dood, want jy sien, dis die boom van kennis van goed en kwaad. Dis die boom van die dood, waarvan mense sondag na sondag eet, onafhanklik van wat se denominasie jy praat. Mense sit en eet van die vrug van die dood, want daar word vir hulle gesê, dit mag jy nie doen nie, en dit moet jy doen. En ons mis die waarheid van Jesus Christus, die persoon, die enigste waarheid, die enigste lewe. Sonder hom het jy nie lewe nie. Sonder hom kan jy nie bestaan nie. Hy is jou begin, hy is jou einde. Jy het hom nodig met alles in jou. Bid dat Vader jou hierdie verskil sal wys, dat hy die skille van jou oë sal laat afval, dat jy jou rug op godsdienst sal kan draai, en dat jy sal sê, ek weier om langer uit uiterlike reëls en regulasies en dinge te leef. Dis nie meer die senter van my lewe nie. Die senter van my lewe is nou 'n persoon. Die senter van my lewe is nou die lewende, werklike God. Hy lewe vir alle ewigheid. Die graf is leeg. Ek seën jou in Jesus se kosbare en heilige naam.